Julle ouens, net gou weer vir julle wys ons herfblare. En is ongelooflik mooi. Sê hallo vir Corine. Hey. Dis 'n mooi plek, moet sit hier langs my. Kyk hier, so lê die blare hier op die grond. Hier is absoluut miljoene van hulle. Daar gou vir julle ons biblioteek wys. Hierso is die groot plek waar die ouens. Hierdie biblioteek is 365 dagen van die jaar, 24 uur van die dag oop. Mooi bly hoor.